Bij die bekroningsgeleentheid vir die noordelike streek van die akademie en ek het die Frans Du toekenning vir bedrijfsleiding. Het is voor mij een besondere eer om het te ontvang. Terwijl ik geluister het vanavond naar die ander kroondes, het ek besef hoeveel werk daar gedoen word in die akademie en hoeveel mense daar is wat groot bijdraes maak in die akademie en natuurlijk ook in Afrikaans. En ek is natuurlijk onbeschaamd Afrikaans, al werk ek in die buitenland, bly ek Afrikaans. Die besondere eer en voorreg gehad om vanavond bekroond te word met die Stalsprys in ekonomie. Dit is regtig 'n kroon op 'n loopbaan van enige persoon om 'n prys van die akademie te ontvang. En dit maak ons trots om Suid-Afrikaners te wees, om Afrikaans in Suid-Afrika te wees, om te weet dat ons mede-Afrikaners besondere hoogtes bereik, soos wat ons vanaand op 'n bekroningsplegtigheid sien. Dit is uit die aard van die saak vir my 'n baie besondere voorreg dat die Stalsprys vir geskiedeniswetenskappe aan my toegekend is. As 'n jong student en ook in die loop van my akademiese loopbaan het ek altyd opgesien na 'n klomp van die persone wat deur die jare heen die Stalsprys vir geskiedenis ontvang het. Ek was baie trots geweest om as akademielid vanaand hier te kan wees. Ek was geëerd hier om as een van die pryswenners te wees. En ek is ook baie vereerd om saam met so 'n klomp ander vooraanstaande akademici en ander persone, een van die persone was wat vanaand hier vereer word vir die werk wat hulle gedoen het. Wat vanaand se belewenis vir my nog meer wonderlik gemaak het, is die kwaliteit mense wat tussen dit my gevind het. En ek beskou myself nog maar altyd as 'n, die Engelse woord te gebruik, happy-go-lucky mens. En ek gaan maar aan, skryf so nou en dan ietsie, maar ek het my vanavond bevind tussen toppresteerders. Ek kon dit nie glo nie, die kwaliteit van mense. Ek het vanavond die Gustav Preller prys vir literatuurwetenskap en literêre kritiek gekry. Dit is vir my 'n baie groot voorreg om hierdie prys te kry, veral omdat dit dan eintlik 'n prys is wat 'n mens vir jou lewenswerk kry. Hier sien jy regtig mense wat ongelooflike goed bereik en behaal in die ontwikkeling van plante en diere en die ekonomie en alles. Dit is eintlik regtig 'n wonderlike geleentheid. Communication is what is on the line. Because we get these awards, and for me it means that we must work together. Academic is the root of everyone. Die Stals toekenning vir filosofie en ethiek gekry. Ek voel geëerd om die prys te kry, want Henny Rousseau het dit gekry en Johannes Degenaar het dit gekry en ek het 'n geweldige bewondering vir hulle werk. Dit het my in 'n sekere sin met verwondering gelaat om te sien wat se werk word nog in Afrikaans gedoen. Ek is vanaand by die noordelike bekroningsgeleentheid van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns. Die erepenning wat ek vanaand ontvang is vir die ontwikkelingswerk wat ek in die natuurwetenskappe gedoen het en vir die bevordering van Afrikaans in die besonder in die natuurwetenskappe. Hier is 'n fantastiese geleentheid wat die SA Akademie gereël het. Geleentheid waarop almal wat hier is baie trots kan wees. Dit is 'n besondere mylpaal in die 110de bestaansjaar van die akademie. Vir my was dit 'n besondere eer geweest om vanaand hier te wees om te luister na wat die ander bekroondes gedoen het. Dit het my eintlik so van 'n bietjie nederig laat voel as ek kyk na wat van ons ontvangers alreeds gedoen het. Hierdie aand het weer soos vorige bekroningsgeleenthede wat ek al baie gewoon het uitgestaan.